Kom ons bid lekker saam. Vader, my gebed is kom seën ons. My gebed is kom salf ons. My gebed is kom ontmoet met ons soos wat U wil. Lord, because it's all about you. Here, dit gaan net oor U. Dit gaan nie vanaand oor 'n mens nie. Dit gaan nie vanaand oor Michael met al sy wonderlike talent nie, Here. Ja, U salf hom en seën hom en ons is opgewonde om U te hê. Dit gaan nie oor pastoor Henny met sy diepte en sy wonderlike woord wat hy gaan bring uit die troonsaal van God nie. Ons is opgewonde en dankbaar om U te hê. Here, maar dit gaan vanaand omdat hulle saam met ons lof en eer aan U bring. Dit gaan vanaand omdat ons eer gee aan Hom wat die lof en die eer en die aanbidding toekom. Lord, it's all about you. It's all about you and only you. Word verheerlik. Seën ons verder, Vader. Ontmoet met ons soos U alleen kan en wil. Word nou verheerlik. Here, waar ons nou gaan sing. Here, hierdie lied se woorde was so mooi. Come on, my soul. Don't get shy on me. Kom ons begin net sing. Kom ons maak die naam van Here groot en bande sal breek, siektes sal verdwyn en God sal verheerlik word. Seën ons verder, Vader, word verheerlik in Jesus naam. Amen en amen. Goeienaand. Goeienaand. Ek het 'n pel van my, ek weet nie of ek julle gesê het nie, 'n pel van my het gesê, toe ek vir hom vra, "Sing asseblief." Toe sê hy vir my, "Kan nie sing nie." Ek sê, "Maar jy kan." Hy sê, "Maar hoekom nie?" Hy sê, "Want hy sing in stereo." Ek sê, "Maar wat beteken dit?" Hy sê, "Nee, hy stereo langs hom." So ek sal graag wil hê dat ons vanaand die ou langs ons moet steur. Want terwyl ons nou gebid het daar, het pastoor Jacques daar iets gebid en ek het net onthou julle hierdie lied van jare terug wat ons gesing het? Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes whiter than snow. Thank you for the blood. Let's lift him up. Thank you for the blood of Jesus. We want to thank you for the blood of Jesus. Thank you for the blood of Jesus. It washes whiter than snow. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise is to our God. Sing hallelujah to the King. Sing hallelujah to our God. We sing glory, hallelujah to our God. Every praise, every praise, every praise, every praise is to our God. God, my Savior. God, my Savior. God, my healer, my deliverer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise is to our God. Every word of worship, every word of worship with one accord. Every praise, every praise. We sing, every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. We sing glory, hallelujah is to our God. Every praise, every praise. We sing, every praise is to our God. God, my Savior, God, my Savior, God, my healer, God, my deliverer. Oh, yes, He is. Yes, He is. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord, every praise, oh yeah, every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. We sing glory, hallelujah, is to our God. Every praise, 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 every praise is to our God. Ek wil hê jy moet gou jou hand net so vat. Ek het jare gelede met 'n man met die naam van Julius Megan getoer. Dis hoe ek in hierdie omgewing ooit beland het, want ons het hier kom toer en ek het my vrou hier ontmoet. So ek is baie dankbaar, maar hy het altyd 'n ding gedoen. Hy het vir mense gesê, "Steek net jou hand so." En dan vat jy daai hand, hou jy hom voor jou mond. En dan blaas jy gou daar. Wie het niks gevoel nie. Die woord van die Here sê dat alles wat asem het, die Here loof. Wie regeer? Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde, die een wat is, wat was en wat kom? My hart wil sing, my hart wil sing, alle eer wil ek bring, alle eer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, hy is die weg en die waarheid, daar's niemand soos hy. Kom Mosselbaai, kom ons sing lig, lig jou hande na bo, sing halleluja, gee eer aan hom, halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Ja, lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal, hy kom om ons te haal. Elke knie sal buig, en elke knie sal buig, elke tong sal getuig, hy het die dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan, hy het die dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan. Sê, kom ons lig ons hande, lig jou hande na bo, sing halleluja, gee eer aan hom, halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Ja, lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal, hy kom om ons te haal. In 'n donker wêreld vra almal, wie sal die volk kom lei? Dis die ruiter op die wit perd, hy kom vir jou en my. Dis die ruiter op die wit perd, hy kom vir jou en my. Lig jou hande na bo, sing halleluja, gee eer aan hom, halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Ja, lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal, hy kom om ons te haal. Lig jou hande na bo, sing halleluja, gee eer aan hom, halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Ja, lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Lift him up, high and lifted. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you, Lord. I want to see you. High and lifted up. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Lord, we cry out, holy, holy, holy. Holy, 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 holy. I want to see you. And we cry, holy, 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 holy. I want to see you. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Lift your voice and sing it. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawn. It's time to sing. It's time to sing your song again. Whatever my past, whatever my past, and whatever lies before, let me be singing. Let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship Your holy name. You're rich in love, hallelujah, thank you. You're rich and you're slow to anger, and you're slow. Your name is great, your name. And your heart is kind, and your heart, and for all your goodness, for all your, I will keep on singing, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship Your holy name. And on that day when my strength is Yes, the end draws near. The end draws near, and my time has come. Still, my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. And on that day, let's sing it again. And on that day. The end draws near, and my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I'll worship Your holy name. Jesus, I will worship Your holy name. I will worship Your holy name. A thousand generations, a thousand generations, falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all have gone before us, and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, Your name is the greatest, Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, sing with me. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. And if you walk in His freedom, if you walk in freedom, if you bear His name, if you bear His name, sing the song forever and amen. We'll sing the song forever. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, holy. All creation cry, holy. You are lifted high, you are lifted high, holy, holy, holy forever, holy forever. Yeah, your people sing, yeah, your people sing, holy, holy to the King of Kings. Holy will always be, you will always be. Holy, holy forever. Your name is the highest, it's the greatest. Your name stands above them all. Stands above them all. All thrones and dominions, and all powers and positions. Your name stands above them all. Jesus, your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, oh, you are lifted high, you are lifted high, holy, holy forever. Lord, hear your people sing it out loud. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life, and all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night, in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a father. I've known you as a friend. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Hallelujah. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it is running after me. All my life, and all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. You're so good. God, you're so good. God, you're so good. Oh, God, you're so good. You're so good to me. Halleluja! Oh God, you're so good. Hallelujah. God, you're so good. You are so good. God, You are so good. You're so good. You're so good to me. Let's sing it one more time. God, you're so good. Hallelujah. Oh, God. Halleluja! You're so good. Hallelujah. God, you're so good. God, you're so good. Oh, God, you're so good. You're so good to me. Kom ons gee die Here hand vanaand. Halleluja! Halleluja! Prys die Here. Prys die Here. God, you so good. God, you so awesome. Halleluja, ek wil vir u vanaand sê dis die beste plek om in te wees vanaand is om in die teenwoordigheid van 'n almagtige, onveranderlike, lewende God te kan wees. En ek wil vir u vanaand sê ek welkom u elkeen vanaand hierso. U kan gou u sitplekke neem en dit is my 'n groot voorreg om vanaand hier te kan staan en te kan sien hoe maak hulle die dinge reg hier agter my. Hulle is besig om dit te align. Hulle is besig om dit te belyn. Ek kyk vanaand na hierdie mooi bord wat hier agter is en ek sien die belyning is alles na die kruis toe. Alles werk na die kruis toe. Amen. Is jy bly om vanaand hier te wees? Kom ons gee die Here hand vanaand. Ek is nie vanaand hier om vir u iets te bring wat jy nie geweet het nie. Ek is vanaand hier om jou te herinner aan dit wat plaasgevind het. Amen, halleluja. Ek wil vir u vanaand sê my tema van my boodskap is 'n belyning, alignment bring seën. Pastoor Jacques, is dit alright as ek vanaand so bietjie Engels praat? Ek het gegroei. Ek het regtig gegroei. Ek ken so 3 woorde in Engels, maar die res is Afrikaans. Maar is dit reg so, Pastoor Jacques? Ek waardeer dit. Vir almal wat inkyk vanaand, mag die Here hierdie boodskap in jou hart seën en mag dit vanaand jou verryk. Want as ek kyk na die woord van die Here, is dit vir my so kosbaar om te weet dat terwyl hulle die Paska gehou het, dit was net 'n herinnering aan dit wat plaasgevind het. Want daar het iets al reeds plaasgevind, dan het die volk eenmaal 'n jaar bymekaar gekom en ek wil vir u vanaand sê dit is in hierdie tyd, want ek wil vir u sê terwyl ek besig is, kry ek iets, dis daardie oomblik toe die kruisiging plaasgevind het en Jesus het sy laaste asem uitgeblaas en die voorhangsel geskeur het, het God die hemel met die aarde gealign. Hoor jy wat ek sê vanaand? Hy het die aarde met die hemel gealign. Want jy sien die voorhangsel het van bo af geskeur na onder toe. Toe die Here vir hulle gesê het hoe julle die bloed moet apply, het hy vir hulle gesê, julle moet dit aan die bokant smeer en julle moet dit aan die deurposte smeer van bo na onder, want God align, hy het geweet daar gaan 'n tyd kom wanneer die Ou Testament en 'n nuwe verbond moet gebore word en hy gaan dit skeur van bo na onder. Ek is net hier om vanaand vir u te sê en dit vir u duidelik te maak dat dit het al reeds plaasgevind. Maar is jy honger vanaand? Ek wil vir u vanaand sê daai kragaandoening is nie net vir daardie tyd nie. Daai kragaandoening is vandag vir vandag. Dis nie meer nodig om lank te gaan wag vir die uitstorting nie. Dit het al reeds al lankal plaasgevind. En ek wil vir u vanaand vra, as jy honger? Vra vir die een langs jou, is jy honger? Halleluja. Is jy honger? Ek is vanaand hier om vir u te sê dat baie keer kom jy in daai lewe in die tyd. 'n Jaar is lank, nê. Maar dit voel net soos gister wat ons 'n jaar terug hier was. Amen. Swaar nie. Moeilike tyd. Maar ek is hier om vir u te sê, nie te herinner. Daar's 'n oorwinning wat alreeds bewerkstellig is. Daar's 'n oorwinning wat alreeds vir jou voor die deur wag. Ek is vanaand hier om vir u te sê dat wanneer ouma en oupa uit die karretjie uitklim, dan gee oupa vir ouma so hupstootjie. Dan sê my engel, oh, ons moet nou vorentoe gaan. Ek is vanaand hier om vir u te sê, kom gou hier so groote. Ek hou daarvan om die groot manne te kies. Dat wanneer die pad moeilik geword het, is ek hier om net vir hom te sê, ek tel jou hande op. Daar's vir jou iets wat voor lê. Halleluja. Daar's 'n belyning. Daar's 'n alignment. En wanneer die kinders van die Here in 'n eenheid kom, dan sê die woord van die Here, wanneer ons in daai eenheid is, dan is daar 'n beloning. When there's unity, is daar 'n beloning vir my en u. En dis waar ons oor van in hierdie week van Woensdag af al besig is. As ek dink aan pastoor Eugene se boodskap wat die mantel, en ek dink aan pastoor François wat hy vir my so mooi bedien het oor my vrou sê vir my, sy herinner my daar aan die kruiwa. Sy sit sy kinders en almal in die kruiwa en hy vertrou God. Pastoor Jacques se boodskap van gisteroggend wat gegaan het oor die Heilige Gees is van die begin af teenwoordig. En vir my en u om vanaand vir u te sê dat daai belyning, daai manifestasie wat plaasgevind het van die Ou Testament waar die Paska gevier is, eenmal 'n jaar bymekaar gekom het, toe kom hulle kruisig hulle vir Jesus. En terwyl hy my hoofskrif vanaand is dit. Matteus 27 5 vers 50 en 51. En Jesus het weer met hulle met 'n groot stem geroep en die Gees en gekyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur. Hulle is besig om iets te vier. Maar ek dink by myself dat God sit in die hemel en hy's wagtend vir hierdie hele gebeurtenis wat moet plaasvind. Ek dink by myself dat die natuur, terwyl dit donker word en die klippe kraak en die rotse kraak, ek dink by myself in die natuur was daar 'n beroering en daar was 'n ding wat plaasgevind het, maar ek wil vir u vanaand sê dat ek wil hê u moet dit verstaan vanaand. Jy wat vanaand moeg is en jy wat lam is, en jy wat op 'n plek gekom het 365 dae wat druk in jou lewe gebring het. Ek wil vir jou vanaand sê dat daardie lewe wat uit die kruis uit gekom het, is vanaand vir jou om te sê, Here, hier is my beker, kom maak hom oorlopends vol, want jy drink vir 365 dae, drink jy daardie beker uit en miskien het hy miskien leeg geword, maar ek wil vir julle sê vanaand, ons is by hierdie herdenking van Christus se kruisiging. Ek dank God dat ons eenmaal 'n jaar bymekaar kan kom en kan sê, ek wil nuwe krag hê. En hierdie alignment vind plaas. Belyning vind plaas. En daar vind iets bonatuurliks plaas. Nuwe lewe vloei. Nuwe lewe vir my en u vloei daaruit. Nuwe hoop vloei vir my en u daaruit. En terwyl ek gaan 'n manifestasie uitvoer vanaand. Ek wil weer vra. Wie's honger? Dis snaaks genoeg wanneer jy by 'n tafel sit en jy's honger, dan eet jy byna amper alles wat daar op daai tafel is. Is dit nie so nie? Ek sukkel om wasabi te eet. Ek hoop ek sê dit wasabi of wasabi. Wasabi, what's sabi? What's wat daar's binne? Hy goed is baie sleg. Maar as ek honger is, dink ek ek sal hom vat. Ek dink so. Ek dink so. Want as jy nie meer kan nie, dan kan jy net nie meer nie. Maar weet jy, wanneer jy op daai plek kom en jy besef dat iemand het vir jou alreeds die prys betaal en deur die prys wat hy betaal het, het hy vir jou beskerming gebied. Om te weet, Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Om te weet van hier af vorentoe besef ek dat dit is net die goedheid van God wat my laat staan vanaand. Dis net die goedheid van die Here wat my hier laat staan vanaand. Dawid skryf van val daar 10,000 aan my linker en 10,000 aan my regter. Daai skrif oordink ek ten minste 5, 6 keer 'n maand. Dan besef ek, haleluja, daar was iemand wat vir my aan 'n kruis gesterf het, wat vir my gesê het dat ek sal jou beskerm no matter what. Want jy sien, die oomblik as ek en u die Christus aangeneem het, dan word ons deelgenote, en as ons deelgenote geword het, dan is ons huisgenote, en as ons huisgenote geword het, dan is ons ingenooi na die tafel toe, en wanneer ons ingenooi is, dan beteken dit ek het 'n seunskap of ek het 'n dogterskap ontvang by die Here. Ek wil dit vanaand sê, ons maak sonde wat nie sonde is nie. Ons maak sonde wat nie sonde is nie. Jesus Christus het gekom om die skynsmure weg te vat. Hy het nie gekom om dit terug te sit nie. Hy het dit gekom om dit weg te vat. Hy het sy beskerming 24 uur, 365 dae 'n jaar, partykeer 66 of 66 dae 'n jaar. Maar ek wil vir u vanaand sê en ek wil u verseker, dit bied vir jou beskerming. Wanneer u en ek besef ons is beskerm, dan kom maar rustigheid in my hart. Dan beteken dit vir my, die skuldbrief is weggevat. Hoeveel keer beskuldig jy jouself oor dinge wat nie die waarheid is nie? Dis 'n leuen. Dis 'n leuen. Vader kom en hy beskryf en hy sê vir Moses en Aaron presies hoe hulle hierdie Pasga moet hou. Hy verduidelik hulle in die fynste detail, ek gaan nou hierdie doen. En hy kom beskryf hulle en hy doen al hierdie mooi dinge. Het u besef vanaand dat die kruis het jou verlos uit slawerny? Hoekom sit jy weer onder hy? Hoekom voel jy jy's in hy slawerny? As een ek Christus aangeneem het, dan beteken dit vir my, ek is nie meer in die varkhok nie, ek is by die paleis van my Vader en niks sal my skei van hom nie. Ek is vanaand hier om jou te herinner, daar's 'n divine connection tussen jou en die Here. Die oomblik toe Jesus aan die kruis sterf, toe skeur die voorhangsel, hemel ontmoet met aarde en daar's 'n belofte wat nooit weer geskuif kan word nie. Ek is vanaand hier om vir jou te sê, daai anointing wat gepers is op die kruis, kom vloei oor jou vanaand. Miskien moet hulle so 'n bietjie sagter sit. Ek skree nie op nie, ek is nie kwaad of ongelukkig nie, maar ek is opgewonde vanaand, want uit die kruis het daar blydskap gevloei. Ek is vanaand hier om vir iemand te sê, en die wat inkyk vanaand, ek wil hê jy moet verstaan vanaand, daai persing en daai seer het gekom om jou vry te maak. Is jy honger? Ek is honger. Ek is honger vir 'n kragaandoening. Ek is honger vir 'n kragaandoening. Ek vra vir die Here, Here, wat moet ons maak om daai anointing permanent te maak oor die kinders van die Here? Hy sê, maak hulle honger. Hy sê, maak hulle honger, want wanneer jy op daai plek in jou lewe kom en jy kyk nie meer na hierdie en jy kyk nie meer daai nie, dan eet ek wat ek op die tafel is en ek is versadig, want ek wil vir jou sê, op God se tafel sal daar nie gewees nie. Vertrou jy God? Hy het die gif verwyder. Ons is kinders van die Here hier vanaand en ons is hier van Woensdag aand af. En as ons besef vanaand dat hy het ons uit die slawerny uitgesit, uitgehaal en hy het ons hierdie kant gesit. En hier tussenin het daar iets plaasgevind. As ek vanaand kyk in die atmosfeer, as ek so in die atmosfeer kyk, dan sien ek daar's 'n skeur. Daar's 'n skeur vanaand in die hemel deur tot in die bokant van die bokant van die hemel af, tot by die aarde waar die Ou Testament is en waar die Nuwe Testament is, en die bloed van Jesus wat so deur dit vloei, dag en nag, 24 hours, om vir die kinders te sê, ek het jou uitgehaal, ek het jou uitgekoop, want is dit daai divine connection. Ek wil hê u moet dit hoor vanaand. Ek wil hê jy moet dit hoor vanaand. Toe jy jou hart skeer. Toe jy jou hart skeer. Toe vind daai skeer in jou hart plaas. Daai skering wat plaasgevind het, ek dink die hemele en die engele het gejuig. Want hulle het geweet, daar's 'n beleining wat plaasvind. Daar's 'n sirkel wat plaasvind, wat God gesê het. Hy sê vir Maria, jy gaan 'n seun baar, julle moet hom Jesus noem. Daai aand in die tuin. Hy het geweet hy werk na 'n punt toe. Amen. Jesus het geweet hy werk na 'n punt toe. Toe hy daardie beker sien, toe het hy pyn ervaar, want hy het geweet uit hom uit gaan daar vir ons blydskap kom. Amen. Hy het geweet uit hom uit gaan daar blydskap vloei. Uit hom uit wanneer hierdie voorhangsel skeur en terwyl hierdie manifestasie plaasvind wat 'n werklikheid is. Ek wil dit weer sê, dis 'n werklikheid. Ons besig om te vas, ek gee getuienis en ek vra, Here, as daar net iemand is wat niks weet nie. Iemand sit hier of iemand kyk in vandag en ek wil sê, God werk na 'n plek toe met jou. Daar's 'n alignment wat besig is om plaas te vind en los God, hy weet wat hy doen. Jy's vanaand hier om krag te kry om deur dit te kan gaan, maar ek wil vir jou sê, as jy persing ervaar, daar's lewe wat daaruit gaan kom. Halleluja, daai anointing wat in daai perstyd is, daai druk wat in daai perstyd is, daai ek kan nie meer nie, ek wil vir jou sê, daar's olie wat besig is om deur te gaan, want hy het bloed gesweet. Toe hy daai beker so sien, ja, toe sien hy sy eie bloed daarin. Want toe hy sy bloed sien, toe weet hy dit gaan sy lewe kos. Maar kerk van die Here, jy was op sy gedagtes. Jy wat 'n sondaar is, wat inkyk vanaand en nie weet watter kant toe, jy wat vanaand hier sit wat Jesus nodig het, hy het geweet dis vir jou. Ek het die Here nodig. Ek het hom nodig in hierdie tyd wat ons is, want dit gaan donkerder word. Dit gaan donkerder word. Maar toe daai voorhangsel so geskeur is. Hierdie lap is nou al geskeur hoor. Ek het 'n paar keer geprobeer. Ek wil hê jy moet dit hoor vanaand. Stikkend. God sit op sy troon. Wag vir die woorde van Jesus. God sit gereed met die grootste beloning wat nog ooit gebore is. En ek wil dit sê, gebore is. I'm not waiting for something to be happen. Ek wag nie vir iets wat weer gebore moet word nie. Ek wag vir die kruisig, ek wag vir die wederkoms van Jesus. Maar ek wil vir u sê dat hy was gekruisig vir my en u, sodat daar lewe kan uitvloei uit hom uit in my en u in. Halleluja. Ons het nie meer nodig om te wag en snaakse dinge te doen nie. Hy sê die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Halleluja. Ek wil vir u vanaand vra, dat waar sit jy vanaand op 'n plek wat jy net, ek praat nie vanaand om jou hart vir die Here te gee nie. Is jy vanaand iemand wat sy hart vir die Here moet gee? Niemand nie. Dan bid ek gou-gou vir jou. Daai divine connection is vir jou vanaand, kind van die Here. Is vanaand om vir jou te sê, daai voorhangsel is vir jou geskeur. Ja, amen. Om nuwe krag te ontvang vanaand. En terwyl hy jou en my uitgekoop het in hierdie nuwe jaar wat jy ingaan, te besef, sê bietjie vir die een langs jou, die Here het my uitgekoop. Ek is nie meer in slawerny nie. Sê dit, ek is nie meer in slawerny nie. Want die Pasga was nie vir sonde nie. Die Pasga was gewees 'n fees wat gevier moet word. Die bewys dat God die Israeliete beskerm het toe hy die vloek gegooi het. Amen. En dan kom hulle by mekaar eenmaal 'n jaar. Dis 'n opdrag wat God in die Ou Testament gesit het. En dis hoekom ons vanaand hier is, nie 'n opdrag om dit te doen nie, maar ons vier die fees van die kruisiging van Jesus Christus om vir ons te laat besef vanaand dat hy is vir ons gesterf en hy is vir ons opgestaan sodat ons kan lewe en lewe in oorvloed, maar hy het vir ons dit gedoen om 'n divine connection te kan hê met hom. Halleluja! Om 'n nuwe krag te kan kry. Wie van u sit vanaand hier en het 'n nuwe krag nodig? Nuwe krag. Sê bietjie nuwe krag. Om te besef dat die kruis was om te vier die oorwinning uit Egipte. Die oorwinning uit Egipte. Dit beteken jy is nie meer in jou ou lewe nie. Daar het 'n transformasie plaasgevind. Jy staan in Christus. Jy lewe nie meer nie, maar Christus lewe in jou. Ek wil vir jou vanaand sê, as die vyand na jou toe kom en hy sê vir jou, jy's 'n loser, sê vir hom, gaan kyk in die spieël, jy's self 'n loser. Jy's die loser. Hy probeer sy skaduwee op jou gooi. Want hy kom en hy laat jou voel jy's in Egipte. As daar dan iets was wat jou gekoop het en daar's 'n bloedoffer op jou wat dit betaal het, hoe is dit moontlik dat hy dit net kan vat? Is ek reg of verkeerd? Vanaand is u en ek hier en ons staan hier vanaand om te fees te vier die oorwinning wat in Christus Jesus is, wat vir my deur die kruis loop plaasgevind is toe hy gesê het hierdie woorde en dit is volbring. Halleluja. En toe die voorhangsel geskeur het en daai manifestasie plaasgevind het. Ek wil vir u sê, niks en niemand het so powerful manifestasie ooit laat plaasvind nie. Laastens. Dis wat my altyd terugvat na die plek toe ek 19 jaar oud was. My plek van redding. Daai plek wat God na my gekyk het en gesê het, die prys is al reeds vir jou betaal. Vir u en vir my laat besef vanaand, it's a joy unspeakable and full of glory. Daar het net blydskap uit die kruis uitgevloei. Ek is vanaand hier om vir jou te sê, maak nie saak wie met wat ons, partykeer kom ons probleem in daai plek van ons lewe. Ons is beïnvloed deur vriende. En omdat hulle voel hulle is negatief en daai klas van dinge, dan probeer dit teen ons kom leun en dan beïnvloed dit ons. Solank dit in jou gedagtes kom, is dit nog alright, maar die oomblik as jy dit hart toe vat, dan kom maar 'n gevoel. Maar ek wil vir jou vanaand sê, leer dit, wanneer 'n ding in jou hart en in jou gedagtes kom, bind dit dadelik, sodat dit nie jou hart beïnvloed nie. Halleluja. Maar toe daar die voorhangsel skeur en Jesus aan die kruis sterf, halleluja, en hy blaas sy laaste asem uit, toe weet Satan dis te laat. Toe besef hy, toe hy hierdie manifestasie sien en die priester staan in die tempel en daar die voorhangsel skeur, toe breek God die mag van die vyand oor die kinders van die Here, hulle wat Christus aanneem. En ek wil jou vanaand herinner aan daardie prys en aan daardie manifestasie wat in die kruis plaasgevind het. Dat al daai pyn en louter wat Jesus laat plaasvind het, het daar 100% suiwer olie laat uitkom. Weet u wat was daardie olie? Sy bloed. Sy bloed. Toe hy in die tuin stap en hy sien en hy kniel daar en hy sien daai beker, toe sien hy jou. En hy besef, niks is so powerful as my bloed nie. Niks. As jy vanaand in hierdie kerkgebou sit en jy voel Ek is miskien soos daai oupa en ouma, my engel, ek wil jou net so hupstootjie gee. As ek my vroutjie so nou en dan hou, as sy sê pappa. Pappa. Ek hou daarvan om 'n hupstootjie te gee. Come on, ek moet nie vir hulle kyk nie, ek moet hierdie kant toe kyk. Hier sit die jong mense. Maar dis goed. Maar ek wil vir julle vanaand sê, die teenwoordigheid van die Here gaan geweldig in hierdie tyd. Ek wil nie sê dis die laaste tyd nie. God weet wanneer is die laaste tyd. Maar in hierdie tyd gaan die teenwoordigheid van die Here uitbom. Ek wil vir u sê, die blydskap van die Here gaan uitbom. Ek wil vir u sê, hoe donkerder hierdie tyd wat voor lê, wil ek vir jou sê, die Bybel sê dat die duisternis kan die lig nie oorweldig nie, maar dis die lig, it's the presence of the Lord that's going to make the Satan sit down. Dis die teenwoordigheid van die Here, daardie salwing wat uit die kruis uit gekom het, wat ons laat oorwinnings op oorwinnings behaal. God is besig om jou te align to his anointing. God is besig om jou te kom, om jou deur hierdie proses te vat, om te weet, hy kan jou vertrou. Ek stap nou die aand, gaan ek daar na die hospitaal toe vir mense wat ek wil dit nou nie sê nie, maar nie alright is nie. En ek sit daar en ek sien al hierdie mense wat in sulke hierdie medikasie drink en pille. My hart gaan uit. Ek klim in my kar. Ek sê, Here, die Here sê vir my, voordat jy iets sê, kinders van die Here, God het jou anders te gemaak. Hoe so? Die Heilige Gees laat jou kop optel. Die Heilige Gees laat jou skyn in donker plekke. Die Heilige Gees sit woorde in jou mond om hopeloos is. Ek hoop is iemand wat dit hoor. Hoop gee. Die gebeurtenis van die kruis, daai alignment, daai belyding, is die kompas van God wat my en u kom herinner dat hy is ons rigtingaanwyser. Om ons vanaand te kom herinner, ek het dit vir jou gedoen. Moenie vir my vanaand sê, ag, my jare is baie, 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 ek is al ver gevorderd en, of, my seun is gedoop op die ouderdom van 12. Van daar af moet ons hom leer to get aligned. Somtyds kom God en daar kom sekere dinge ons pad langs om ons te belyn. Want God weet waarheen om met my en u te gaan. Somtyds verstaan ons nie hierdie dinge nie. Somtyds, want God het geweet, hy moet iemand stuur. Anders gaan niemand dit maak nie. Anders gaan niemand dit maak nie. Maar toe daardie voorhangsel skeur, toe sê hy, dis vir enige iemand moontlik. Maar die beloning is dit. Julle sal krag ontvang. Wie is honger? Voedsel is daar om jou bietjie weer nie net so bietjie stamina te gee om net aan te kan gaan. Ons ry, kom ons hiernatoe. Ek het vir my vrou gesê, ja, Pastor Jacques, ek moet dit vanaand sê. Baie dankie vir jou span wat ons so mooi ontvang en ons eer julle daarvoor en ons bid dat die Here julle werklik waar sal seën en ons waardeer dit. Dan kry ons weer spoed. Maar so nou en dan, dan moet ek ek het by iemand geleer om 'n bioplas te drink. Net nie die koffie in nie. Hy gee dieselfde goed as wat die strawberry gee, maar die koffie is nie so lekker nie, maar hy gee jou energie. Net om vanaand 12 uur te kan sien. Dis hoekom ons die kruisiging van Jesus ervaar. En dit kom vier, net om ons weer vir 'n jaar lank Net weer te kan herinner vir wat het plaasgevind. Vanaand net te kan herinner dat daar 'n krag wat beter en sterker is as die vors van hierdie wêreld. Daar's 'n krag wat jou tot die einde toe vat. Daar's 'n krag wat jou gebede antwoord. Daar's 'n krag wat jou, ek wil dit sê, 'n extended warranty gee. Amen. Daar's 'n krag wat vir jou gebore is. Die dag toe die Here my siel red. Ek was 'n rowwe man. Jo. Was dit Jacques asseblief? Is my aand. Ja. Wat alles wat die Here vir jou gee is to glorify his name. Die prys wat Christus betaal het, is to glorify God. Dit wat hy vir ons gee as 'n geskenk, wanneer ek gaan ry as 'n klein seentjie ry met sy karretjie wat hy nou gekry het, dan gaan ry hy nie na een kant toe. Hy ry eens na sy pa toe en hy sê: "Dada, dankie vir dit," en hy ry so toe. Ek wil jou vra vanaand. Die woord van die Here sê by die handoplegging there's something happening. By die handoplegging. Hier's pastore hier vanaand. Hier's mense hier vanaand. As jy krag nodig het vanaand, kom staan vanaand hier voor. God wants to align you. Hy wil jou net weer vanaand bietjie remember, herinner daaraan. Daai krag is nog steeds daar. Daai krag is daar om jou familie te red. Daai krag is daar om jou vriendekring te verbeter. Daai krag is daar om jou besigheid te vergroot. Amen. Ek wil vir u vanaand sê, die talente was geld daai tyd. Dit was muntstukke. Ek praat nie vanaand geld nie, maar ek wil vir u sê, as jy dit in die teenwoordigheid van God en die Heilige Gees dit gebruik, vermenigvuldig dit. Daai anointing skuif daai vrees. Hy verwyder jou krippelnis. Hy plaas jou in lyn met God se woord. Hy gee jou rigting. Hy laat jou nuwe dinge sien, hy laat jou nuwe dinge ontwerp. Ek wil vir jou vanaand vra. U wat hier sit vanaand. Hier sit divine connection vir jou vanaand. Ek glo met my hele hart, daardie tyd toe die hemel oop gegaan het en daai voorhangsel geskeur het. Ons kan dit enige tyd ontvang. Maar ek dink wanneer die volk van die Here eendragtig is, moet ek wil hê jy moet vir ons kom sing, I speak the name of Jesus over you. Irabashandai. Die Here sê, staan net so vir my vanaand. Die Here sê, ek het klaar vir jou baan oopgebaan. Invloedryke mense in jou lewe. Halleluja. You've already find the treasures, but the Lord sê, use it. Ek sien direction, ek sien 'n flow en ek sien 'n promise right now. In die naam van Jesus, dit word gebore nou in jou lewe. Dit word gebore nou, daar is die salwing van die Here nou op jou. It will never be taken away from you, sê die Here vanaand. Hy verseël dit. There's a divine connection vir jou in die naam van Jesus. Halleluja. Ek wil vanaand hê terwyl hy vanaand hierdie liedjie sing. Daai heavenly appointment. Ek wil dit weer sê. Daai heavenly appointment. Kirabashanda salarababandaya. Ek skaam my nie, ek skroom my nie vanaand vir die Heilige Gees nie. God het my geroep vir hierdie werk en ek wil vir u vanaand sê, as God sê, gaan jy dit sien. Ek wil dit weer sê, as God sê, hierdie divine connection vanaand in jou lewe. As God sê, Sê dit bietjie. As God sê, dan gaan dit plaasvind.